Hallo julle. Hallo. Ek is Anzel en dit is Estian en ons het ons channel genoem Swannies van huis tot tuis. En ons wil hierdie spasie gebruik net om met ons vriende, ons familie en enige iemand wat ook wil immigreer, ons storie te deel oor hoe ons immigreer en wat alles met ons gebeur op die pad soontoe. En ook hoe ons die land experience en so aan. Is dit in Suid-Afrika of Nieu-Seeland? Nieu-Seeland en O. Suid-Afrika. So voordat ons oorspring en bietjie meer vertel van hoekom ons gekies het om Nieu-Seeland te gaan, wil ons bietjie meer vir julle deel van waar ons vandaan kom en ons lewe in Suid-Afrika en wat Suid-Afrika vir ons gegee het. So ek is gebore in Vereeniging en ek het 'n wonderlike ma en 'n pa en ek is baie dankbaar vir hulle en ek het 'n sussie wat 'n jaar jonger is as ek. My pa is 'n pastoor en ons het toe in die bediening ingetree saam met hulle in Harties. En ja, ons het daar het ek my tienerlewe deurgegaan, 'n bietjie daar skool klaar gemaak in Hartbeespoort en daar ook vir Estian ontmoet. Is gebore in die Oos-Kaap, klein dorpie uit Den Haag en groot geraak daar op 'n klein plaasie. Ja, so 12 jaar terug het ons my pa geleentheid gekry in Gauteng, hier in Rosslyn. Is actually waar ons nou is in Pretoria, by my pa se huis. Het 'n geleentheid gekry, ons het opgekom, ek en my sussie. En ja, ons het ontmoet by haar pa se kerk. En van daar af het dinge maar net noord gegaan. Ja. Mense sal vir ons vra as ons al hierdie great experiences het in Suid-Afrika en ons is so gelukkig hier en ons het familie om ons en awesome vriende en goeie werke, hoekom besluit ons om te trek? En ek moet sê nou dat ons hele lewe in 3 pepsakke inpas en 1 krat, bevraagteken ons dalk 'n bietjie ons keuses. Miskien 'n bietjie. Maar nee, ons sal oukei wees. Ja, sal fyn Ons wees. sal oukei wees. Dit is 'n lekker adventure en ons is baie opgewonde om dit te doen en te gaan en alles met julle te deel. Ja, het is 'n interessante journey en ons gaan probeer om soveel as moontlik video's te maak van hier af. Ja. Het is nie my gemaklikste plek om agter die kamera te sit nie, maar ons Ek dink nie vir een van ons nie. Maar ons wil dit graag deel, nie net vir vriende nie, maar ook vir familie en kyk hoe ons mense kan help wat deur hierdie proses moet gaan. Dis nie maklik nie. Ek was gelukkig genoeg geweest om 'n full sponsor ship vir 'n visa te kry, so die immigrasieagent het alles gedoen. Maar en ja, ons vlieg oor 3 dae. Ja. Oor 3 dae vlieg ons. Opgewonde. Ons is regtig opgewonde. En ja, dit is ook iets wat ons kan noem. Ons is baie bevoorreg om vriende te hê in Nieu-Seeland, wat vir ons regtig 'n soft landing gee. En ons wil vir julle ook net baie dankie sê, Merlin en Andrei, dat julle so mooi na ons kyk op daar. Ons waardeer dit regtig. Dit is baie spesiaal. Ek dink nie daar is baie mense wat deur hierdie journey gaan en so 'n soft landing kry en so bevoorreg is om vriende te hê om dit vir hulle te gee. Dus ons wil net vir julle ook 'n shout-out gee en sê baie, baie, baie dankie. Ons kan nie wag om by julle te kom kuier en Nieu-Seeland saam met julle op te experience nie. Ja. Ja, Ja, so ons hardloop nie weg van Suid-Afrika af nie. Ons gaan vir die hoofrede dat Estian 'n baie goeie werksopportunity daar gekry het en dit is 'n beter finansiële besluit vir ons gesin en vir ons kind en ook ons toekomstige kiddies. So dit is hoekom ons gaan. Ons is nog steeds baie lief vir ons land, ons is baie lief vir ons kultuur en ons wil dit nie vir een oomblik weggooi nie. Dit sal altyd in ons harte bly. Ja. En sal altyd saam met ons gaan, waar ook al ons gaan, dink ek. Ja, ons is lief vir Suid-Afrika en vir ons mense. Tot volgende keer. Tot volgende keer.